Welkom. Die Here president van Caledon. Lucien, ja, dit is baie dankie vir die geleentheid en baie dankie vir Boland Rugby en al die almal wat vanaand hier is en al ons borgers vir die rugby. Ek wil eers begin met die staaltjie van Houston en Caledon. En dis nog in die progress tyd. En daar toe in Houston, daar was twee spanne, Perseverance en Olympics. Die een het aan die ander kant gespeel en die een in die boekkant van die pad waar daar deurloop, waar die huise nou staan. Net so ons in? Ja, hier moet nog een klong hier voor my. Toe kom ons en Caledon se twee clubs, Vleistennets en Progress speel. Nou Houston was bloody bang vir Progress gewees, rooi en wit. En Houston is swart en wit. En die dag by die uitspeel, ons speel uitkloppe nog, ou dag mos, uitkloppe. Toe speel Houston en Progress. En Vleistennets, die ander Caledon span, speel teen Claymont. Dit is nou staaltjie wat ek nou vanavond wil vertel. Ek dink is die interesse. Ja, asblief. En nou van die manne wat vir Vleistennets speel, se girls is van Progress fans, toe die manne daar, en die omgekeerd. En dit is wat gebeur, en die dag breek daar een beklee uit oor een skepskop. Oor die Charles King het nog die skepskop gegeen. En die Houstoners kom, jong. En hulle keer die bedaasdop om op die veld. Laat die Errol Tobias het nog nooit hoogsprong gedoen nie, maar die dag het hy oor die weibegreed gesprong. En sy eindstop wat hy gekry het, was by die polisstasie. Maar die mooiste van alles wat daar gebeur het, ons wat ook van Caledon is, en die span wat ek voorgespeel, Vleistennets, hulle los die bal net daar sog, op die onderste veld, op die B-veld, en hulle gaan die help vir Progress in die boekhand beklee. En met dit, skoor Claymont die 3 en daar verloor ons, en Houston word gestraf, en Progress gaat deeg. Ja. So dit was iets, oor die jare ja, maar daar was ook tye wat ons hulle ook maar jal gegeer het, op een rugbyveld. Ek wil sê, ek kom langsam met die twee spanne, Houston, van school af, daar bykie by Atlantics gespeel, tyd by Houston gedraai. Ek was moes een trevelaar, ek weet nie wat het my altyd getrek na die mense toe nie. Selfs daar op Woester gaan speel, die span met die groen treie daar, by hulle gespeel, en, maar die Houston-Caledon wedstrijd, moet ek vir sê, dit was altyd een wedstrijd geweest. En daar het ons in Spring Roses ook gehad, ons met die hulle die oog het hou nie, Halle, en die jaar toe Houston gaan Silverbeker speel het. Ek dink dit was die hoogtepunt. Dit was nou eindelijk die top 12. Dit was die hoogtepunt gewees. Maar hulle het ons streek gaan verteenwoordig, en hulle het baie goed gedoen. Baie talentvolle spelers, Tabby hulle, White hulle, allemaal die manne wat daar so is, al my ou manne, maar definitief goeie rugby. Uit Caledonse kant het ook, en ons weet wat het hier op die kop altyd gebeur. Hier was het moet lekker daar gewees, die boel. En dit was sommer hard gewees. Maar die rugby het baie verander van ons tyd af. En ek wil vir die manne sê, wat by die rugby betrok is. Daar sit die paneel, daar sit die africhters, daar sit die voorsitters. Nummer 1 is, jy moet weet waarvan jy kom, en waarvan en waantoe is jou pad. Discipline, respect, en allerlei goed, gaan sam met die pad vorentoe. Ek wil vir die twee klub sê, manne, speel lekker, ek word nou 70 jaar oud, 52 jaar by rugby, Boland, Juniors, Boland, Krevendweek, Boland, wat ook al, maar toe maar, dit is nie van belang nou nie. Federatie, junior, wat ook al. So ja, en by Bolandse bestuur, junior bestuur, Boland 7 bestuur. Ja. So, maar ek wil vir die ouwens sê, ek hou vir hulle op hulle tone. Hulle kan nie sê, daar voorsitter,
Hulle kom nie. Nee, hulle kom nie by my deur nie. Ek sê my sê en dan dat kan hulle moet my maak soos hulle wil. Ek is die erepresident, niemand kan my wegsit. Want ek het 'n ereplek. Dankie vir die geleentheid. Maar ek wil vir Austin sê, manne, julle het baie goed gedoen in die tweede ronde. Ek is nie meer kant nie. Ek het uit dit kant gekies. En, maar ek weet, my span het een iets voor oor. Hulle het 'n doel voor oor. Hulle het hulle self daar gespeel. En ek vertrou dat die manne die knoop sal deurhak teen julle. Ek het al te veel daar by Austin gehuil en die op Caledon. Trane afgevee. Daar, dink ek, het die rolle nou net omgedraai. Baie, baie sterkte aan al twee klubs vir volgende week. Coaches, al julle beplanning, bestuur. En ons vertrou dat die liewe Heer vir ons 'n mooi dag sal gee. En dat rugby sal seëvier. Ek dankie.